Goeiedag, ons is welkom bij ons Bijbelkennisklas 2022. En ik zeg ons, omdat ik begin gewoon te raak aan mensen wat terugreageer en ik waardeer elkeen zijn reactie. So as jy vrae het, of als jij graag iets wil opmerken of iets wil bijvoeg, is jy baie welkom om onder in die opmerkingskant dit in te schrijven. En ik zal graag daarop reageren. Nou, vandaag is ons nog steeds bezig met die gedachte van na Paasnaweek en wat na Paasnaweek voor ons kan betekenen of voor ons beteken het, dat ik jou graag wil nooi om samen met mij hier uit die straten van Jeruzalem, die achtergrondprentjie, te verstaan dat dit waarmee ons bezig is, is werkelijke geschiedenis. Dat het rechtig plaatsgevind en dit is aangetekend. So dit is niet net een Bijbelse verhaal en iemand kan het niet net afmaken als een boek wat niet waar is nie. Die teendeel is waar en dit is dat ek en jy het een verhaal in die waarheid of in die waarde van die Bijbel, het ons een verhaal waarop ons kan staat maak. Nou, ek gaan vandag as deel van na Paasnaweek met jou praat oor vernieuwing, met die hoop en die verwachting dat jy gaan achterkom dat nadat Jesus dit volbring het en ons toegerus is, kan ons nieuwe mense word. En ek wil graag dit in jou hart vandag wakker maak. So kom ons gaan dadelijk na ons Bijbelstudie gedeelte toe en dan gaan ek lees, een gedeelte vir jou lees uit 2 Korintiërs die 4de hoofdstuk vers 16 tot 18. Hy sê daarom moet ons nie moed opgee nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Want ons lichte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlijkheid. Omdat ons nie let op die sigbare nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Nou ek weet ek lees het vinnig, maar ek vertrou dat die verduidelik en die verklaar van gedeeltes vir jou gaan help. Wanneer ons het tweede gedeelte gaan saam lees uit Rigters die 3de hoofstuk vers 7, dan sê die Bybel, en die kinders van Israel het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, en die Here hulle God vergeet en die Baals en die heilige boomstamme gedien. Nou, ons sit met een wezenlijke probleem. Dit was nou Paasnaweek geweest. Maar die meeste van ons het alweer begin om te vergeet van Paasnaweek. Ons begin praat oor hemelvaart, ons begin vir mekaar sê Pinkster lê voor, en voor ons weet, gaan ons weer een keer mekaar probeer herinner aan Paasnaweek, aan hemelvaart, aan Pinkster, aan die geboorte van Jesus. So, ons probleem is, as ons vergeet wat God vir ons wil en kan doen. En daarom is vernieuwing nodig as gevolg van ons vergeet. Ons moet herhaaldelik herinner word of ons moet weer onthou. Net so is ons dikwels nodig of het ons nodig om beter te wees, om vernieuwe te word. Nou, om te vernieuwe, wil ek jy moet weet, was vir die lesers van die eerste boeken van die Bijbel en die Oud Testament in Jesus' tyd, was dit vir hulle een makkelike begrip eindelijk, want in die uittog uit Egypte uit, daar die geschiedenis wat so oor en oor vertel is, was daar tekstvers wat ek dink tot Jesaja kon het nie vergeet nie, hy moes het herinner, hy moes dit toepaslik gemaakt het op die volk Israel in sy dag. Hy sê, jy het moeg geword dier jou groot reis.
toch het jij niet gesê, dit is te vergeefs nie. Vernieuwing van jouw kracht het jij gevind, daarom het jij niet uitgeput geraak nie. Hierdie is een fantastische tekstvers. Ik denk dat het een tekstvers om te merken in jouw Bijbel, die in jouw ijskas vast te gaan plakken en om zeker te maken, jij vergeet het niet. Maar die kardinale punt, of die belangrijkste punt voor mij van die tekstvers, is dat hij zegt: dit is te vergeefs niet. Hij zegt: jij het niet gesê, dit is te vergeefs niet. Met andere woorden, jy het aangehou om te sê, dis die moeite waard. Hierdie beeld van Israëlse uittocht uit Egypte is voor mij een sprekende voorbeeld van ons slavernij en sonde. Jy kan so makkelijk sê, ek sal nooit hierdie sonde en ek sal nooit het recht kry nie. En ek kry so moeilik en zwaar. Maar kom op die plek waar jy sê, dit is nie te vergeefs nie. Ek sal aanhou en aanhou en aanhou. Nou, daar moet een ontdekking wees van vergeet om vernieuwing beter te verstaan. Kom, ek maak vir jou voorbeeld wat ons baie goed ken en verstaan. Jy wil iets betaal en dan voel jy na jou beursie en dan besef jy, jy die beursie by die huis vergeet. Nou, let nou op, dis wanneer jy dit op die nodigste het, wat die vergeet op die voorgrond tree. Dis wanneer jy in jou grootste uitdaging of krisis staan, wat jy bewus raak van wat jy vergeet het, wat jy nie kon onthou het nie. En wat doen ons of hoe reageer ons dit? Ons soek dan, ons wil dit dan hê. Ons wil sê, waar is die antwoorde, waar is God, waar is my oplossing, waar is my uitkomst, waar is my beursie, so dat ek kan betaal wat ek moet betaal. En Jesaja diezelfde ervaring gehad, en dan sê hy, maar Sion sê, dis nou die volk Israël sê, die Heere het my verlaat, en die Heere het my vergeet. Dis vir my so, hoe kan ons dit doen, maar ons doen het. Ons plaas ons vergeet op God. Ons wil dit wat ons vergeet het, wil ons aan God sy kant toe skryf en sê, hy het dit nie gedoen nie. Hy is aandadig of skuldig. En daarom moet jy die pad van vergeet ken. Jy moet verstaan hoe vergeet deel word van jou lewe. Nou kan ek vir jou sê, mense vergeet nie om kerk toe te gaan nie. Dit is my so treffend, as ek hulle in die week loop en hulle was nie in die kerk nie, dan sê hulle vir my, pastoor, hierdie en daar, hulle het nie vergeet om kerk. Hulle het een keuse gemaakt om nie by te woon nie. Maar in hulle keuse het hulle vergeet wat die doel, die waarde en die betekenis van kerkbywoning is. Hulle het vergeet dat waar twee of drie in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. En hulle het vergeet wat die teenwoordigheid van God kan beteken as ek en jy in geloof saam met mekaar in 'n kerkdienst of 'n kerkgeleentheid by mekaar kom. So jy vergeet wanneer jy op die punt van seer kry is. Jou vergeet is wanneer dit amper eindelijk al te laat is. Nou na Paasnaweek het ook so vergeet. Hy het so vergeet herinnering. Nou wil ek eers, voordat ek vir jou Galasiërs gaan lees, wil ek jou eers herinner daaraan, dat Jezus aan die kruis uitroep, en hy sê, my God, waarom het hy my verlaat? Het hy vergeet, dat God met ons sal wees? Was het die intensiteit van die pijn, die seer, die lijden? Dat die volk Israël het God dikwijls vergeet, en hier is een Nieuwe Testamentiese gemeente, as Paulus en Galasiërs vir hulle skrywe, en dan sê hy, ek verwonder my, dat julle so gauw afvallig word, van hom wat julle deur die genade van Christus geroep het, en dan sê hy, julle het afvalliger word, deur na ander evangelie toe te gaan. 20 jaar na die kruisdood en opstanding van Jezus, het mense al vergeet, regtig, waarvoor Jezus gekom het,
waarom Jezus gekomen is. En Paulus herinner hulle dan, dan sê hy vir hulle in vers 7, terwyl daar geen ander evangelie is nie, die kruisdood van Jezus is die enigste oplossing, daar is nie een ander oplossing vir die mensdom van hierdie wereld nie. En ek wil jou weer bewus maak daarvan, dat jy het nodig om weer nie te dink, jy het nodig om vernieuwe te word en te verstaan, dat daar is net een evangelie, daar is net een Messias, daar is net een redder, daar is net een wat weer kom. Maar is hierdie lang wacht, dis hierdie, ek hoor van wegraping en ek hoor van wederkoms, en dan begin ek om te vergeet waar oor my godsdienst reg te gaan. En daarom, in my vergeet, het ek herhaalde vernieuwing nodig. Behalwe dat die wederkomst en wegraping beloftes my gedurig deur moet laat bewus bly van, ek moet gereed wees, ek moet vernieuwe, wil ek jy moet weet, dat vernieuwing gaan net kom nadat jy vergeet, herinner het, of verstaan het, of ontdek het. Dis in hierdie swaar kry oomblikke, wat ons makkelijk vergeet. Ons vergeet dan eindelijk wat God beloof het. As ons swaar kry, dan hou die swaar kry ons aandag vas. Maar ons moet die swaar kry soos Jezus hanteer. En ons moet dan wees soos wat hy was. Hoe het hy dit gedoen? Lukas 22:44 geef my die oplossing. Hy sê, en toe hy in een zware strijd kom, het hy met groter inspanning gebid en sy zweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Kan jy hoor dat volhardende gebed gaan jou help om te vernieuwe, om in die huis van die Here te kan wees, gaan jou help om te vernieuwe, wanneer jy saam met gelowiges is, dan stap jy uit en dan voel jy beter en jy het vernieuwe, jy het 'n beter ervaring en uitsig van die toekoms as wat jy gehad het toe jy gekom het. En daarom wil ek jy moet vir jouself dit inprent. Ek moet gefokus bly op vernieuwing. Ek moet erken en herken wanneer my versoekings en my uitdagings my wil terughou. En dan moet ek net sê, Here, ek het u vernieuwing nodig. In Filippense 3 vers 14 sê die apostel Paulus dit oor sy eie lewe. Hy sê my een ding, ek vergeet die dinge wat agter is. Ek strek my uit na het voor is en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Kan ek jou weer een keer bewus maak daarvan, is dat daar is een prys wat ons nie kan sien nie, en ons tekstgedeelte het ingehaak, hy sê die sigbare en onsigbare dinge, hy sê die sigbare dinge wil ons so bewus hou, maar die onsigbare vergeet ons so makkelijk. As die sigbare dinge sterker en meer word as die onsigbare, dan vergeet ons wat ons beïnvloed en ons vergeet wat die dinge is wat ons wil teehou om voluit te kan lewe. Hoekom? Want jy moet onthou wie jou God is. Jy moet onthou dat hy wil jou vernieuwe, hy wil jou weer nieuwe kracht gee. In Efesiërs 4 sê hy, en dat jylle vernieuwe word in die gees van jylle gemoed. Met ander woorde, my hele gemoed is vrolik en opgeruimd. Want hoekom? Ek is op pad na Godse antwoord vir my lewe. En daarom moet ek jou bewus maak daarvan, dat uitstel 'n groot gevaar is. As die sigbare en die onsigbare, die tydelike en die ewige hande vat, dan wil ek hê moet weet dat die tydelike so kort teenoor die ewige. Dit wat ons hier beleef, is so min teenoor wat het sal wees. En daarom die oproep van die apostel Paulus, as hy met die Kolossense gemeente praat, dan sê hy vir hulle, en julle met die nuwe mens beklee, wat vernieuwe word tot kennis, na die beeld van sy Skepper. Kry 'n beeld van God oor jou lewe. Kry 'n nuwe begrip. Word weer nuut gemaak van wie jy in Christus Jesus is.
Israel was niet bestem vir Egypte nie. Sien, hulle het in die slavernij, in die zwaar kry, het hulle begin miskien om te denken daar is nie God nie. En ja, verseker, soos wat ek aan my indim, het hulle begin om te denken maar hulle maar die Egyptiese gode aanroep. En dan, wanneer God sê, dis tyd om my volk uit te lei. Dis tyd om my volk huis toe te vat. En dan sê hy vir Moses in Exodus 3:14, hy sê, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Ek wil baie voorzichtig as een prediker, pastoor, predikant vir jou sê, moet nie sommer boodskappe afmaak asof dit nie iets is nie. Want miskien is dit die ek is wat my vandag na jou toe stuur. En ek wil hier met weet dat Israel was nie bestem vir sonde nie. Jou lewe, jy, my vriend, is nie bestem vir een woestyne, vir een sikkel bestaan nie. Nee, jou lewe is soos daar die uittog uit Egypte. Jy kan losbreek uit jou omstandighede en jy kan inbeweeg, jy kan vernieuwe word in jou nieuwe belewenisse van wie God is en wat. Jy kan weer achterkom dat jou gebede, wat miskien die selfde woord en stem toon het, daar die gebed kan weer niet en krachtig wees. Ja, jou salving, jou inspiratie, jy moet net verstaan, God wil jou niet maak. En al is jy in daar die woestijn vastgevang, wil ek jy moet weet, dat die uiterlijke of die sigbare en die onsigbare, die innerlijke van jou menswees, moet by mekaar uitkom. Ja, is baie keer dan kyk ek na iemand buitenkant, jy weet, en dan lyk het soos een onweerswolk, en dan vraag jy, hoe gaan het? Dan sê hulle, nee, het gaan goed. Jy weet, so moet ek nou glo, jy lyk soos een oorlog, maar jy sê, nee, jy is nie. Kom ons wees eg. Kom ons wees skynende ligte, wat my binnenkant laat uitbeeld. As Jesus dit kon beleef het, en as ek hele paar ander voorbeelde in die Bybel, kan ek en jy dit ook beleef. Die Bybel sê in Markus 9, en sy kleren het blink geword, baie wit soos sneeuw, wit soos geen blyker op die aarde dit kan maak nie. Kan ek jou help om te verstaan, jou vernieuwing gaan vir mense sigbaar wees. En daarom wil ek jy met laastens in hierdie slotwoorde verstaan, jy het herhaalde vernieuwing nodig. So elke keer as jy vergeet, elke keer as jy swaar kry, en jou swaar kry wil jou laat vergeet, dan kies jy vir vernieuwing. En dan weet jy, dis God se doel met elke mens hier op aarde. Kan ek jou help om vir 'n paar oomblikke saam met my, voordat ek saam met jou gaan bid, net hierdie besluit in jou hart wakker te maak en te besluit, jy gaan toelaat, laat God se gees jou vernieuwe. Onthou dis na Paasnaweek. Jesus het dit volbring. Hy wil jou toerus met sy krag. Dis jou deel, dis jou kant om te vernieuwe, deurdat jy vergeet en swaar kry hanteer, en jy staan vas in wie jy is, wat die Here jou voorgeroep het, en waarheen jy op pad is. Kom, ek gaan saam met jou bid, en ek vertrou dat jy volgende week weer inskakel. Tik in Johnny van die Kerk, en ja, het help om daar die duimpie op te wys, geef my een nota as onderaan, as jy een vraag of een gedachte het, en ek bid saam met jou vir Godse liefde. Kom, ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank U dat daar vernieuwing is. Ons gee al die lof en al die eer van ons harte, deur te sê dat U kan dit wat oud is, weer nuut maak.
Heere, u kan uit diezelfde klompie klei, kan u weer een voorwerp tot eer van u naam maak. Heere, u kan mij en elke een wat luister, se leven gebruik en u wil ons vernieuwen. Daarom wil ik bid dat wanneer ons Hemelvaartdag en Pinkstertijd aan die voeten kom sit, wanneer ons in die kerk is, Heere, wanneer ons in ons gebed, in ons binnenkamer, dat ons onophoudelijk die vernieuwende werk van die Heilige Geest sal ervaar. Dank u dat u ons besonder maak en dat u ons niet wil maak. Elke dag, ek eer u daarvoor, in Jezus' naam. Amen.